Dames en heren, ik zal vragen dat we alsjeblieft staan. En hiermee verwelkom ons meneer en mevrouw Spitz, waar die bruidspaardans voor ons gaan doen. Allereerst wil ik dankie sê vir die twee families
wat hulle vertroue in my gestel het om vir my so baie belangrike job te gee vandag. Daar is bestaan mos nie meer 'n ding soos 'n seremoniemeester nie. Nee, dit is nou fancy. Ek is nou 'n programdirekteur. So baie dankie vir julle. Ek wil net sê ook my dank aan die Here gee vir hierdie dag wat moontlik geword het, dat Frans en Jeanette in die huwelik kon tree. Dis alles te danke aan die genade van die Here. Ek sal nou die mans vra om asseblief die champagne oop te maak en vol die glasies vol te kry sodat ons die heildrank kan instel. Gekyk het, omdat daar nie vervaldatum is nie. Nou ek wil vir julle sê, daar is 'n vervaldatum op die huwelikssertifikaat. Want die oomie het eerste afgesterwe. En hy is toe hemel toe. En so 'n paar jaar na die oomie sterwe die tannie toe af. En die tannie is ook in die hemel. En toe die tannie in die hemel kom, toe hardloop sy so tussen die pilare deur. En sy kyk waar sien sy die oomie. En die oomie, toe sy het in die hemel aankom, het sy en hy haar reeds gewaar. En as die tannie hierdie kant toe omgaan, dan gaan hy hierdie kant toe. En as die tannie daai kant omgaan, dan gaan hy daai kant om. En man, is die lankie, toe kon daar die tannie om. En sy vraag vir my, kom hardloop jy weg? Hy sê, nee, jy moet onthou, ek het geteken, tot die dood ons skei. So ja. So dit is, tot die dood julle skei.
dat die vrou ons aan die Here julle sal bymekaar hou en genadig sal wees. Kom ons staan en dan stel ons hier. Kom ons doen een gebed. Here, dit is met vreugde in ons harte. Dit is voorwaar met een loflied. Ons kan saam met die psalmdigter sê, ons wil sing en psalm sing tot eer van die naam. En dankie dat ons op hierdie heerlike dag in die teenwoordigheid een heildrank op François en Jeanette se liewe kan instel. Amen. Maar sê, ons kan maar sê. Soos wat die tyd aangestap het, het ek vir François geterg en gesê, die kampie raak al hoe kleiner. Nou vandag is hy vas. Daar sien jy hierdie kant toe op die kant toe draai nie, maar dieselfde ook met Jeanette, maar ons glo dat die Here saam met hulle sal stap en dat hulle huis op die woord van die Here sal behou hier ons ja. Terwyl ons nou gereed maak vir die volgende dans, dit sal die pa en dogter dans wees. Jan, ek sal vra dat jy en Jeanette na die vloer toe sal stap en vir ons daarmee sal kanteer. But if you don't mind, I'm only gonna kiss
Langs die oom. Ek sê vir hom, jong, weet jy wat? Jy kan een perd koop. En as hy perd begin steekslaak, en jy kan niks meer met hierdie perd op die plaas uitvoer, dan kan jy die perd verkoop. Maar in die huwelik werk het ongelukkig nie so nie. Dis een verbond wat jy sluit tussen die Here en met jou eggenote. So, is baie makkelijk om een perd te koop en te verkoop. Dit is nie so makkelijk en dit is nie die Here se wil om sommer uit die huwelik uit te stap nie. Ok, Jeanette het gesê, hulle gaan die ryker. Ek denk, Frans is ook oorhandig.
jy kan dit maar kom doen, Janine. En voor die manne wat nog enkel is, Frans wil gaan die rekker afbouw, maar hy gaan hem vir homself bouw. Of nie die rekker die troep aan. Ons gaan nou gaan vir die tweede dans van die bruidspaar, maar sodra hulle begin dans het, kan die wat wil hulle join.
Wil ek dankie sê vir Janet, want as sy nie was hier, dan was niemand van ons hier. En dankie, dan wil ek ook sê dankie oom Jan, ag, pa, vir al die reëlings en vir die troue, en dankie julle vir die rokke, maas, albei maas, en dat julle so gehelp het met Janet se rok, en vir die blomme, en vir alles wat almal gedoen het. Ek weet nou nie wie almal vergeet ek nou nie, op so'n bietjie babbels, maar wil dankie sê dat julle almal hier gekom het, al die speciale mense is hier so vandag saam met ons, en ons wil net dankie sê vir elkeen van julle, dat julle die dag saam met ons spandeer het, en ek weet ek en Janet gaan het onthou vir die reis van ons lewens. Aan sy, dankie. Good.
Kom ons staan en sluit ons ons oor. Here, U sê, wees bly met die wat bly is. En ons is saam met Frans en Jeanette bly vandag vir die stap in die huwelik wat hulle geneem het. En Here, ons is almal getuies vandag daarvan. En ons wil vra Here dat U ons sal help om wanneer hulle advies nodig het, dat hulle nie sal skroom om uit te reik nie, Here, maar allereerst na U, want Here, U is die wonderbare raadsman. Dankie vir 'n lieflike dag, Here. Saam met Frans wil ek dankie sê vir elkeen wat die moeite geag het om hulle dag saam met hulle te kom vier. En Here, terwyl ons nou vandag, wil ek vra dat U ons sal seën met reisgenade en dat ons ons steeds veilig sal bereik. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie, ons kan maar nog verder kyk. Oké, okay, ons gaan, ek denk die ete is gereed. Ons gaan dan die bruidspaar en die ouers vra om eerste te gaan en daarna kan die rest van ons volg. Ek gaan nou vir Fransman en vir Jeanette vrou om die koek te sny.
Ek het gekom om na die boontjie en hom vas te hou. Verstaan. Hou nie hele slice uit hom nie. Hou net so 'n klein stukkie uit. Of maak dit of jy uitkry. As jy wil, of jy kan nie. Okay, so that act. Go for it. Die wil koek, he, mag maar een snijtje of twee gaan krijgen. Dankie.